Wat ek eintlik met jou oor wil praat, is dat ek vandat ons laas gesels het, my kop toe nou oortyd gewerk. Okay. Daar is twee dinge wat ek dink 'n probleem is, 'n hindernis of 'n uitdaging. Ek wil dit, mens wil nie 'n negatiewe woord gebruik nie. Maar die een is jou bemarking is op die oomblik vreeslik plaaslik. Daaglikse advertensie op 'n plaaslike klein radiostasie. Dan het sy 'n advertensiebord hier op die pad, maar dan sien mense reeds hier en dis dit. En ek verstaan jy doen dit op die wellness. Maar jou mense wat of hulle nou wellness toe kom en of hulle nou na jou gastehuis toe kom, is nie hier nie. Ons moet hulle daar aan die ander kant gaan haal. Tog as 'n mens by die huis opdaag, dan staan daar Harties Wellness Center. En dit is nie wat die gas verwag nie. Dis nie duidelik wat hier aangaan nie. So jy het eintlik twee besighede. Jy het 'n wellness besigheid en jy het die gasvryheid besigheid. En ek voel jy moet hulle skei. My voorstel is dat sy fokus op die gastehuisdeel en die wellness los. Ek stel voor jou fokus moet gaan op die gastedeel. Definitief. En daarvoor raai ek aan dat jy dalk jou besigheid moet skei. Ek sien jy sluk so 'n bietjie. Nee. Hierdie jaar was die eerste jaar van 2010 af wat die wellness center regtig baie baie stil was.